Baie welkom by nog 'n Woensdag woord wat ons saam kan kuier rondom die woord en ek wil vanoggend saam met jou lees uit Psalm 86. Nou die Psalms is deel van die poetry, die gedigte van die Bybel en ons is so half gewoond daaraan, maar wat interessant is, Psalm 86 is een van net 5 psalms wat beskryf word as 'n gebed. Nou die meeste van die psalms neem ons na gebed toe, maar Psalm 86 word spesifiek uitgedruk as 'n gebed, 'n gebed van Dawid, gee u my tog krag. En ek dink, in hierdie tyd voel ons baie keer dat ons graag na die Here toe wil kom en sê, help my. Nou die interessante van hierdie psalm is dat Dawid is in groot moeilikheid. Daar is 'n klomp mense wat hom wil doodmaak. Maar dis nie waarmee hy begin nie. Mense sal dink as iemand op jou spoor is en jy wil vermoor, dat dit die eerste ding is wat jy vir die Here wil sê is, Here, iemand wil my doodmaak, help. Maar dis glad nie waar Dawid begin nie. Dawid begin deur te vertel van sy verhouding met God. En dan bring hy lof aan God toe. En so praat hy met die Here. En heel hier in die einde, by vers 14, kom hy by en sê, maar Here, daar is mense wat my wil doodmaak. En wat belangrik is, wanneer mense in gebed ingaan, is om te sê, maar ek bou my gebed op my verhouding met God. En gebed gaan waar God gepraat het. Dis belangrik om dit ook te weet. Gebed bou op die beloftes en die woord van God. Dis asof ons onsself en God daaraan herinner. En dis belangrik om te weet dat mens maar mag aanhou bid en weer vra. Ons gaan dit raak lees ook hier in die Psalm, maar ook Jesus vertel gelykenisse in Lukas 11 en Lukas 18 oor die verhale van waar mense aanhou vra. In Lukas 11 vertel hy van die buurman, sal jy onthou, wat in die nag kom en kom vra, maar daar het iemand opgedaag en het iemand het sy buurman nie vir hom brood nie. En hoe hy aanhou klop en dan sê hy die woord vir ons, maar hy die buurman sal oopmaak nie omdat hy 'n goeie vriend is nie, maar omdat hy aanhou vra. En hoeveel te meer sal God nie as ons aanhou vra vir ons gee nie. Dieselfde in Lukas 18 van die weduwee wat so kom kla by die regter en dat die regter nader aan sê, maar sy gaan my gek maak en daarom gee ek vir haar wat sy vra. En hierdie is asof Dawid vir die Here kom sê, maar Here, ek vra weer, ek bid dag en nag. Maar kom ons lees hierdie psalm saam, hierdie psalm, hierdie gebed, en dan hoor ons vanoggend ook Dawid se gebed. Luister tog na my Here, verhoor my gebed, want ek is hulpeloos en arm. Beskerm my, want ek is u troue dienaar. Red my, want u is my God. Op u vertrou ek. Wees my genadig, Here, ek roep die hele dag deur na u. Maak my bly, Here, ek hunker na u. U is goed, Here, u vergewe altyd weer. U is getrou teenoor die wat na u roep om hulp. Luister na my gebed, Here, gee tog ag op my smeekgebed. Op die dag van my nood roep ek na u. U sal my gebed verhoor. Daar is geen God soos u nie, Here. Niks kan met u werk vergelyk word nie. U het al die nasies gemaak. Hulle sal voor u kom buig, Here, en aan u naam die eer gee. Want u is groot en doen magtige dade. U alleen is God. Leer my u pad, Here. Ek wil wandel in u waarheid. Leer my u met toewyding dien. Met my hele hart sal ek u prys, Here, my God. U naam altyd eer, want u liefde vir my was groot. Uit die dieptes van die nood het u my gered. En dan hier in vers 14. Dit is hofvaardige mense wat my aanval, o God. 'N Bende geweldenaars wat my wil doodmaak. Mense wat met u nie rekening hou nie. U Here is 'n barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Sien my u dienaar van my geboorte af in genade aan. Gee u my tog krag en red my. Maak my 'n voorbeeld van u goedheid, sodat die wat my haat verlee sal moet toestaan dat u Here my help en vir my 'n uitkoms gee. 'N Pragtige gebed en net een keer wat Dawid eintlik kom sê wat die krisis is, dat daar iemand is, baie mense is wat hom wil doodmaak.
Nou, wat ons nie noodwendig in die Afrikaanse vertaling optel nie, is dat daar drie verskillende benamings is wat David gebruik vir God. En die eerste een is Yahweh, wat ons ken, of Yeshua, spreek party mense dit uit. En dis die naam wat God gewoonlik vir homself gebruik en na homself verwys. En dis die God wat 'n verbond sluit. Dis die God wat sê, my woord is goed, jy kan my vertrou. Die ander een is Adonai, dit is die God wat van geregtigheid, die God wat in beheer is. En dan die ander woord wat David gebruik is Elohim, God se skepingskrag, dat God alles gemaak het. En in hierdie psalm wissel David hierdie af, dat God 'n verbond gesluit het, dat God autoriteit het, dat hy krag het, en dat hy skepingskrag het, dat hy hom gemaak het. Met ander woorde, dat hy regtig vir David ken. En wat vir my mooi is, is dat David op hierdie stadium regtig nie gelukkig is nie, en dat hy dit vir die Here kom sê. Vir die Here sê, maar dit gaan nie goed met my nie, maar maak my bly. Nou, in die proses, na daar waar die krisis is, moet ons leer hoe om anders te op te tree. Geloof het ons nie in die hemel nodig nie, ons het geloof nodig terwyl ons hier is, want in die hemel is ons nou daar, dan is geloof oorbodig, en dis die manier hoe ons die pad stap tot daar wat belangrik is. En dieselfde met krisisse. David kom nie na die tyd nie, hierdie is nie 'n terugkyk gebed om te sê dankie Here, U het my gered nie. Hierdie is op pad na die krisis wat David sê, maar Here, kom maak my bly. Leer my om in hierdie tyd voor die krisis anders te op te tree en anders te wees, waar hy sê, maar U is goed Here, U vergewe altyd weer, U is getrou teenoor dit, teenoor die wat na U roep om hulp. So hierdie hele tyd herinner David om, maar ek staan in verhouding met U. Maar David beskryf homself ook as hulpeloos en arm in vers 1. Ek is U dienaar, ek is afhanklik van U. U is die God wat geskep het, U het my geskep, U is die God wat magtig is, U is die God wat met my in 'n verhouding staan. Vers 4, maak my bly Here, ek hunker na U. Vers 3, wees my genadig Here, ek roep die hele dag deur na U. Dis 'n gewoonte van David om te bid. Ons ervaar 'n menigte krisisse elke dag. Ons ervaar 'n menigte krisisse deur ons lewe. In hierdie gebed wat vir ons opgeskryf is, maar 5 in die hele psalmboek, kom leer ons hoe om te bid. Hoe om anders te lewe in die tydperk van die krisis, sodat ons later kan terugkyk en sê, maar die krisis, of God ja gesê het, of God nee gesê het, hoe God dit geantwoord het, dit weet ons nie in hierdie gebed nie. Maar wat ons wel weet, is dat God in die proses is, terwyl ons deur swaar kry gaan, om ons te verander. En dis wat David vir ons leer is, om te sê, maar ek kom maak die Here se naam groot, ek hou vas aan die belofte van God, Adonai God, wat sê, maar ek het met jou 'n verbond gesluit, ek het skepingskrag, ek is in beheer, en die hele tyd die belydenis te hê op pad na die krisis te, om daarin vas te hou en te sê, Here, maar ek bely wie U is, ek maak U naam groot, en dan dit voor die Here te kom sit en sê, dis my krisis. En dan vers 17, maak my 'n voorbeeld van U goedheid, sodat die wat my haat verlee sal moet toesien, dat U Here my help en vir my uitkoms gee. Maak my 'n voorbeeld, maak my 'n getuie van U kind, van dat ek U kind is, en dat ek as U kind anders lyk in krisistye en anders optree in krisistye. Partymal maak ons krisisse baie groot en God baie klein. Of ons maak mense baie groot, mense wat ons sleg behandel en God klein. Hierdie gebed kom leer ons dat ons God groot moet maak, want dan word die krisis klein. Dat ons God groot moet maak, dan word die mense wat ons aanval of ons sleg behandel, word hulle klein. So hierdie gebed kom vra vir ons, hoe groot is God en hoe groot is jou krisis, jou probleem, die moeilikheid waarmee jy sit. En hoe groter God is, hoe kleiner word jou krisis. En mag jy in jou gebedslewe en die elke dag oproep na God toe, besef hoe groot God regtig is, en mag die krisis en die swaar kry kleiner word in die teenwoordigheid van die Almagtige God. Kom ons sluit die oë. Here God, ons bely dat U groot is,
dat U die God is wat groter is as enige ander God, dat U in beheer is. Here, dit gaan nie noodwendig altyd met ons goed nie. Dit is noodwendig altyd vir ons lekker nie. Wil U ons kom blij maak? Wil U ons kom vertrouwen gee? Wil U ons geloof kom versterk op pad naar die swaar en die seer wat ons elke dag hanteer? Help ons om die krisis wat ons het te meet aan die grootheid van wie U is en mag ons nieuwe perspektief kry en mag ons U naam eer. Ons bid dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.